Ek moet volharding geloof. Weet julle, partykeer, Hebreërs 12 vers 1 verder sê die D gedeelte sê, laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. En ons dit moet 'n ding wees in my hart. Ek moet vir myself sê, weet jy wat, in hierdie lewe gaan alles nie altyd perfek wees nie. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. Along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometimes. Kenny, pas op vir jou. nee, dan kwit jou day job. Okay, sweet, witty. Die lewe gaan nie altyd maanskyn en rose wees nie. Ja, gaan goed skeefloop. En partykeer gaan daar goed gebeur in jou lewe wat die rigting van jou lewe dramaties gaan affekteer en dit ek weet nie, so onherstelbaar nie, nie onafwendbaar nie, maar jy gaan ek het die woord ingestel, haal ek dit uit. Julle weet nie my preeknota sit ek woorde in my prentjies dat ek dit 4 keer deur gaan dan steekie maar nou die woord nie vas gesteek nie. So nou het ek net 'n prentjie. Maar ons het hierdie reeks gedoen van padtekens, julle onthou het, wat sê, jy is op hierdie pad en partykeer gebeur al goed, wat onherstelbaar, onomkeerbaar, dis die naaste een sover. Wat net maak dat dinge gaan net nie weer dieselfde wees nie. Het sal net nie weer dieselfde wees nie. Ek bedoel, Tanya, weet, jy het vir Johan verloor, jy lewe sal nooit weer dieselfde wees nie. En moet nou leer om, party van julle is gediagnoseer met 'n siekte, en die pad wat jy nou stap, maak dat jou hele lewe anders is van hier af. Party van julle het iets oorgekom, finansieel of wat ook al, en dit maak dat jou hele lewe van hier af anders gaan wees. En dis okay. Dis ook okay. En miskien moet ons net hierdie vraag antwoord, en ek het dit 6 maande terug geantwoord, en ek dink ons moet hierdie vraag elke 6 maande antwoord, net om jou te herinner, hoekom gebeur hierdie dinge met jou, en ons het die vraag gevra, in December laas jaar, waarom gebeur slegte dinge met goeie mense? En toe het ek julle gewys op R.C. Sproul, wat gesê het, why do bad things happen to good people? En hy is reg as hy sê, that only happened once, and he volunteered, en hy praat van Jesus, want Jesus is die enigste goeie mens wat op aarde was, geleef het. Ek en jy, as ons skryf wat ons toekom, iemand het eendag gesê, ja, maar die Here straf jou vir die sonde wat jy doen. Dis hoekom mense siek raak. Toe dink ek, dis interessant, want ek is baie gesonder as wat my sonde my sou toelaat om te wees. Wie van julle kan daar staan? Weet, as die Here my moes straf vir al my sonde dat ek siek raak, dan was ek lankal mors dood. Weet jy wat, daar gaan goed in ons lewe gebeur, maar kom ek antwoord hierdie vraag, want die Here Jesus is die enigste een wat goed was, maar tog gebeur al goed wat nie direk verband hou met wat ek gedoen het nie. En hoekom gebeur dit? Wel, die eerste belangrike rede is, eerste ding hoekom goed met my gebeur is, partykeer maak ek foute. En nie alle foute is sonde nie, maar party foute is sonde. Luister, jy het 'n oordeelsfout gemaak, jy gaan die prys betaal daarvoor. Daar's nie 'n kort pad uit dit uit nie. Maar net soos wat ek partykeer foute maak, maak ander mense foute en partykeer betaal ek die prys vir ander se foute. Wie van julle het al dit oorgekom? 'N ander ou het 'n stupid fout gemaak en nou moet ek die prys betaal. Die derde rede is ons lewe in 'n gebroke wêreld. Ons lewe in 'n gebroke wêreld. Partykeer gaan goed gebeur as gevolg van die gebrokenheid van die wêreld, maar dit gaan my raak. Die laaste rede is, en hier is dalk die een wat ons moet aandag gee, partykeer gebeur al goed in jou lewe om wat die Here gebruik om jou te herposisioneer. Om jou aandag te kry, om te sê, hey, het ek jou aandag? Luister jy, want ek het jou nodig op 'n sekere plek in jou lewe nou. En partykeer sal die Here iets van jou wegvat, sal die Here iets vir jou byvoeg. Iets sal gebeur en jy sal weet dit het jou aandag, wat die Here vir jou wil herposisioneer. Nou kyk dit gesê, wanneer jou lewe op hierdie manier verander, dat dit nooit ooit weer dieselfde gaan wees nie. Op 'n negatiewe manier. Kyk, niemand gee om as dit op 'n positiewe manier. Niemand van julle gaan omgee as jy 20 miljoen rand erf van 'n oom wat jy nooit geken het nie. Reg? Maar dan moet jy ook weer die Here praat met jou, want hy gee vir jou tye, geleenthede en bronne, wat jy moet weet, is vir sy koninkryk ook om te gebruik. Ek praat van hierdie slegte goed. Dan moet ek weet, ek moet volhard. Ek moet volhard deur dit. Ek moet nie nou moeg raak nie. Ek moet nie nou toelaat dat moedeloosheid in my hart oorneem nie. Ek moet opstaan en aanmeld vir diens by die Here. Weet julle, elke jaar by die Comrades, so net so op die kantlyn, daar is die foto van die wenner van hierdie jaar se Comrades, laasweek, hy het laasweek gewen, dis presies 7 dae terug, ek het sy naam geweet, ek weet nie nou wat dit is nie, maar hierdie is nie ons kamer, sê, maar elke jaar hoor ek, is daar mense wat oor die eindlijn kruip, het julle dit al gehoor? Maar hulle sit net eenvoudig alles in, en ek gedink hierdie foto is 'n goeie foto om vir my en jou te sê, ons moet doen wat het vat, om te volhard tot die einde toe. Maak 'n besluit vir oggend, om te sê, Here,
U het my klaar gegee wat ek nodig het om te volhard tot die einde toe. Ek gaan nie die rede wees hoekom ek nie volhard nie. Help my.